Een tweedimensionele golfgrond is wanneer een golf op die oppervlak van een watermassa beweegt. Die diffraksie is wanneer golwe beweeg in een streek of skaduwee of geen golfpatroon verwag kan word. Om het te illustreer kan een mens een halve muur vat waar golwe van die see af invloei. Dit sal dan lyk asof die golwe om die muur buig. Golwe sprei uit wanneer het deur die opening beweeg en dit hang af van die grootte van die opening en die golflengte van die golwe. Ons kan dit toets as ons bijvoorbeeld de constante golflengte vat, soos in die volgende figuur. Hoe groter die opening raak, hoe minder diffraksie is daar. De fractieelementen kan met Huygens beginsel en interferentie verduidelijk word. Sy beginsel beskou elke golfrond as 'n bron van sekundêre golfies wat vorentoe uitsprei. Golwe sal saamkom agter 'n golfmuur as hulle sê maar van verskillende rigtings afkom. En na opening sal hulle reguit vorentoe beweeg. Weet dan ook nie dat dwarsgolwe heen en weer beweeg en langsgolwe vorentoe en agtertoe beweeg. Met interferentie sal ons destructieve interferentie sien as 'n golfdaling kruin na mekaar toe beweeg en die twee sal van mekaar afgetrek kan word. Konstruktiewe interferentie sal weer wees as twee golwe saamval en by mekaar gevoeg kan word. As ons lig deur 'n wye parallelle strook skyn, maak dit 'n helder lig. Maar as ons die openingkie baie smal maak, gooi dit 'n skade weer. Die lig sprei dan uit om dele met ligte en donker kolle te maak. Mens kan die ware effek hiervan sien as jy 'n glasie swart brand en met 'n naald daarop skraap. Die lig sal dan ter ware defragmenteer. As ons 'n liggie vat met 'n lang gloeidraad en ons sit 'n rooi filterpapier daarop, sal jy op 'n mikroskoop skyfie kan sien hoe die lig fragmenteer. As jy na die swart gebrande dele kyk, jy sal altyd sien dat hoe nouer die spleet is, hoe groter is die diffraksiepatroon. Thomas Young het 'n smal ligstraal deur 'n dun spleet gestuur en dan 'n gefragmenteerde straal deur twee baie dun splete wat naby aan mekaar is gestuur. Deur dit te doen kon hy 'n koherente golf kry wat by die twee splete aankom. As die bronne nie koherent is nie, kan geen interferensie gesien word nie. Jy kan die eksperiment self doen deur 'n mikroskoopskyfie te gebruik en 'n monokromatiese filter, sodat donker stroke nie gevul word met helder stroke van ander kleure nie. Kom ons vat twee ligstrale, daar is een spleet met een breedte W en hulle bereik een punt P in die diagram. Omdat ligstraal 2 in die helfte van die spleet begin, beweeg hy halve golflengte verder as ligstraal 1. Hierdie twee strale sal destructief interfereer en mekaar uitkanselleer. As ons alle moontlike kombinasies strale deur hierdie punt laat beweeg, sal ons sien dat al die pare strale mekaar uitkanselleer by punt P. In die diagram sal ons sien dat sin theta gelyk is aan lambda op W en theta gemeet word op die middellyn wat beweeg na punt P, wat dan op 'n minimum afstand sal lê. Die donker lyne van die diffraksie word met 'n simbool M gemeet. Die donker lyn M sal 'n waarde gelyk aan 1 aan die kant van die spleet hê en aan die teenoorgestelde kant 'n minus 1. M kan dan plus minus 1, plus minus 2, plus minus 3, plus minus 4 ensovoorts wees. Om die hoek tussen die middellyn van die diffraksiepatroon en die ander donker lyne te kry, is sin theta gelyk aan m lambda op W. Ons het 'n smal enkelspleet wat 0,51 mm breed is. Dit word verlig met 'n laser met 'n golflengte van 632,8 nanometer. 'n Diffraksiepatroon word gekry op 'n skerm 1,6 meter weg van die spleet af. Om die afstand tussen die eerste donker lyn en die middellyn te kry, sal ons eers sin theta moet uitwerk,
wat sal wees m lambda op w gelyk aan 1 maal 632,8 maal met 10 tot die mag 9 gedeel deur 0,51 maal 10 tot die mag minus 3 wat vir jou 0,0012 gee, wat vir die hoekgrootte theta 0,07 grade gee. Om dan die afstand uit te kry, vat ons tan theta gelyk aan y op 1,6 meter. Y is dan gelyk aan 0,002 meter afgerond. As een mens twee waterdruppeltjies op dieselfde tyd laat val, sal een mens sien dat hulle golwe begin oorvleel, dan sal jy sien dat die pad een loodrechte halveerlyn maak. As jy die een waterdruppeltjie een rukkie na die ander een gooi, sal jy sien dat die nuwe pad gekrom is. So die sirkelvormige golwe is uit fase uit, omdat hulle na mekaar begin. As twee golfkrane ontmoet, word die golf dubbel sy hoogte, en dit word amplitude verdubbeling genoem. Die beginsel van superponering bepaal wat gebeur wanneer golwe mekaar ontmoet. In 'n golftank byvoorbeeld kan 'n mens sirkelvormige golwe maak wat uitwaarts versprei. As hulle gevorm word deur vektorbalke wat teen dieselfde frekwensie vibreer, sê ons hulle is gelykfasig. As hulle vibrasies regmatig is met gelyke slaa, sê ons dat die bronne koherent is. In die diagram is daar twee vektorbalke S1 en S2, 'n paar sentimeter van mekaar af. En hulle stuur sirkelvormige golwe op die oppervlakte van die golftank uit. Hulle vibreer gelykfasig en hulle is koherent. Omdat die golwe die bron op die gesellig tydstip verlaat, sny hulle mekaar op 'n sekere afstand van elke vibratorbalk af, waarvan hulle beweeg het. En die snypunte van die golwe beweeg opwaarts met die loodregte halveerlyn van die lyn wat die vektorbalke verbind. Oorloop hierdie lyn sal 'n kruin van een vektorbalk die kruin van 'n ander vektorbalk ontmoet en 'n trog van een vektorbalk sal die trog van 'n ander vektorbalk ontmoet. Op hierdie lyn sal golwe maksimum konstruktiewe interferensie toon omdat die amplitude van die golf wat gevorm word verdubbel. Op enige punt van die lyn sal die lyne mekaar ontmoet en teen dieselfde afstand beweeg. Die padverskil van die golwe wat by enige punt op hierdie loodregte halveerlyn aankom is 0. Hierdie lyn van maksimum konstruktiewe inferensie word die nulorde maksimum genoem. Punt A is 'n punt van maksimum konstruktiewe inferensie. Punt P weer aan die ander kant lê op 'n kruin wat deur S1 uitgestuur is en met 'n trog wat deur S2 uitgestuur is. Die pad wat die kruin volg wat hierdie lynsegment S1P voorgestel word is 'n halwe golflengte verder as die kruin wat op dieselfde oomblik deur S2 uitgestuur is. Die totale destructieve inferensie sal by punt P plaasvind omdat het trog een kruin sal kanselleer. By elke punt waar die padverskil 'n halwe golflengte is, sal totale destructieve inferensie gewys word en 'n lyn waar langs die water glad is, sal gevorm word. So 'n lyn word 'n knooplyn of 'n nodale lyn genoem. As ons golftank kalkulasies doen, sal ons lambda as die golflengte gebruik en is 'n telgetal wat die knooplyne tel. En D is die afstand tussen splete. Op die voorwaarde dat enige punt op die knooplyn lê, sal jy die volgende formule kry. 'N punt sal altyd op 'n gebied van konstruktiewe inferensie lê as die padverskil na die punt vanaf die bronne 'n ewe getal halwe golflengtes is. So ons kan die volgende formules daaruit aflei. Om die hoek tussen die sentrale lyn van die dubbelspleet interferensiepatroon en die helder rande te bereken, gebruik ons die volgende vergelyking. Die berekening van die interferensie van klank is 'n belangrike oorweging in die wetenskap van akoestiek. Daar sal byvoorbeeld gebiede wees waar geen klank gehoor word nie as twee luidsprekers dieselfde musieknoot newer en ander waar harde klanke gehoor word. Supersoniese knal is as 'n straalvliegtuig vinniger deur lug beweeg as wat klank deur lug beweeg. Skokgolwe ontstaan as 'n voorwerp vinniger deur 'n medium beweeg as die spoed waardeur klankgolwe wat dit veroorsaak deur die medium beweeg. Mach 1 byvoorbeeld is die spoed van klank. Twee keer die spoed van klank is Mach 2. 'N Skokgolf vorm as 'n vliegtuig vinniger as die spoed van klank beweeg. Wanneer die skokgolf die persoon bereik, hoor die persoon die knal. In die figuur kan jy
Die snelheidsvector kry van 'n skokgolf. Vs is die spoed van die vliegtuig, Vw is die spoed van klank, en die formule wat gegee word is wat jy gebruik om somme uit te werk. Oor skokgolwe. Mens kry ook 'n soort skokgolf wat die Kerenkov-straling genoem word. Dit is as elektrone in sekere mediums vinniger as die spoed van lig beweeg. 'N Voorbeeld daarvan is as 'n boot vinnig deur die water gaan en dit reguit golwe uitstuur. Ons kan die inligting wat ons nou geleer het, vat om uit te werk hoe hoog 'n vliegtuig was toe dit oor jou gevlieg het en hoe vinnig die vliegtuig gevlieg het. Kom ons sê die vliegtuig vlieg oor jou en 3 sekondes nadat hy verby is, hoor jy die knal. Teen die tyd wat jy die knal hoor, is die vliegtuig 20 grade van die horison af. Werk eersens die vertikale komponent uit wat vir jou 305 meters per sekonde sal gee. Die hoogte is 3 keer dit, omdat jy dit met tyd moet maal. In die geval neem ons die spoed van klank as 325, om dan die snelheid van die vliegtuig as 950 meters per sekonde te kry. 5, 4, 3, 2, 1, and liftoff of Space Shuttle Atlantis to assemble the framework for the science laboratories of tomorrow.